Goeiemôre almal, Vrydagoggend. Dit is die 11de April die jaar 2025, se lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. So 'n bietjie van ons vandag praat oor God se krag in ons lewe. Alle mense beleef met tye dat hulle moeg en swak geword het. Dit kan ook gebeur omdat ons siek is en ons geestelik en emosioneel afgetakel word. Gelowiges weet dan presies wat om te doen. Hulle bid en vra die Vader om vir hulle te vul met nuwe krag. Hy gee die vermoeides krag en hy versterk mense wat net nie meer kan nie. Ons is ook geroep om hierdie groot taak op die aarde met God se boodskap van liefde met almal te kan deel. En vir die taak het ons koning beloof om ons met krag uit die hoogte toe te rus wanneer sy gees op ons rus. En die heel eerste vers wat ons gaan lees is hierso in Eksodus 15 vers 2 en ons sing ook hierdie lied in die kerk. Die Here is my krag en my psalm. Hy het my tot heil geword. Hy is my God, hom sal ek roem, die God van my vader, hom sal ek verhef, halleluja. Dan Psalm 68 verse 35 en 36, gee sterkte aan God, sy hoogheid is oor Israel en sy sterkte is in die wolke. Vreeslik is God uit jou heiligdomme, o Israel, die God van Israel. Hy gee aan die volk sterkte en kragte, geloofd sy God, halleluja. Dan Psalm 77 verse 14 tot 21, o God, u weg is in heiligheid. Wie is so groot soos God, onse God? U is die God wat wonders doen. U het u sterkte onder die volke bekend gemaak, halleluja. U het die volk met 'n sterk arm verlos, die kinders van Jakob en van Josef, Sela. Die waters het u gesien, o God, die waters het u gesien, hulle het gebewe, ja, die watervloede het gesidder. Die wolke het water uitgegiet, die hemel het laat donder hoor en ook het u pyle rondgevlieg, u rollende donder het weer klink, bliksems het die wêreld verlig, die aarde het gesidder en gebewe. U weg is in die see en u paaie is groot waters en die spore was nie te beken nie. U het u volk se skape gelei deur die hand van Moses en Aaron. En dan Daniël 10 vers 18 en 19. Toe het u een van wat soos 'n mens gelyk het, my weer aangeraak en my versterk en gesê, wees nie bevrees nie, geliefde man, vrede vir jou, wees sterk, ja, sterk. En terwyl hy met my spreek, het ek moed geskep en gesê, my Heer kan maar spreek, want u het my versterk, halleluja. Dan Filippense 3 vers 10 tot 12, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap van sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik, nie dat ek dit al verkry het of volmaak is nie, maar ek jaag daarna en dit ook dat ek dit kan begryp, omdat ek ook deur Christus Jesus begryp is, halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, U krag en U sterkte, Here, maak ons sterk. Here, wanneer ons voel dat ons regtig net nie meer kan nie, en ons in ons binnekamer na U toe uitroep, Here, kan ons voel hoe ons nuwe krag kry om aan te gaan, om elke dag net op te staan, nuwe moed te skep en weer aan te gaan, om te weet dat U is met ons. Ons is nie alleen nie. Here, baie dankie vir U krag en U sterkte in ons lewe. Here, dankie dat ons in tye van nood en in tye van groot benoudheid U kan aanroep en U gee vir ons weer nuwe krag en nuwe sterkte in ons lewens. Here, seën ieder en elkeen in hierdie naweek, is my gebed in Jesus naam. Halleluja, amen en amen.